Jy weet, as in die dae wat ek groot geword het, was dit mos nou maar die ding gewees. Die man se baadjie en das het daar meer spesifiek 'n pak gedra. As jy nie 'n das aangehad het of nie 'n baadjie aangehad het nie, dit is so asof jy nou 'n skollie is of jy pas nou nie lekker in nie, jy's nie by die normale ding vir die tyd was dan maar om 'n pak te dra. En die alternatief was 'n safari pak geweest. Dat jy nou nie 'n das nodig gehad het. So dit was ook aanvaarbaar. Jy het 'n kortbroek safari pak gekry en 'n langbroek safari pak in verskillende klere. Dit kan blou en maak nie saak. Ek weet my pa het graag die safari pak gedra, veral as dit so warm is. En dat jy ook die safari pak gekry het met 'n kortbroek en dat jy die lang sokkies gehad, sokkies gehad, kouse, wat jy dit ook al wil noem, wat jy tot onder die knie is. So dit was ook nie aanvaarbaar om kort kouse te dra nie, want die dames was mos nou toegelaat om sy kouse te dra of kort sokkies. So dit was ander tye gewees. So en ek het op skool het ek 'n aanknoopdas gehad. So ek het nooit regtig geleer hoe om 'n das te knoop nie, maar toe ek nou op college kom, my kamermaat sien toe dadelik, weet ons moes toe nou elke dag met 'n pak klere, ons nog das en 'n pak klere of 'n sportbaadjie moes ons klas gaan loop. Het maak nie saak wat 45 grade Celsius daar in die Parel is nie. Ons moes met 'n baadjie gegaan het. So het hy toe nou maar homself oor my ontferm en hy toe vir my geleer hoe om 'n das te knoop. So en nou jy weet hoe werk dit, hulle sê mos muscle memory, jou spiere onthou. En weet later dan doen jy ding so vinnig en netjies en gou-gou, dan is jy reg. Nou onlangs toe is ek nou daar by die skool wat ek het mos al baie gesê, ek hou so daarvan om mense dop te hou. En die matrieks van die hulle is toe nou daar besig, hulle het nou almal 'n sekere wit klere aan, maar almal het 'n das. So party ou dra die das om sy kop, ander dra dit om die nek, ander dra dit om sy arm. En ek sien toe maar daar so iemand wat nou das gebring het, maar hulle kry nie die das geknoop nie. En toe kom een van die seuns daar, dis toe 'n meisie wat die das gehad het. Hy kom, hy sien net die oom wat nou daar sit, oom Doppies, en hy kom, hy sê, oom, kan oom weer die das knoop? Man, ek vat die das en ek gooi hom so oor my nek en ek strik hom, weet, gooi hom oor en ek trek die das leeg en ek haal hom weer sy kop en ek kyk hom so, ek sê, my ja, kyk nou hierso. Kyk hoe netjies het ek nou hierdie das gestrip, weet, geknoop. En ek gee dit vir ouetjie en hy sê, joh oom, dit lyk dan baie mooi. En hy stap na die meisie toe en hy gaan sit die das bo haar kop en hy trek hom aan. Toe dink ek so, jy weet, dis ook 'n era wat besig om verby te gaan, dasknoop, want ek wonder hoeveel mense kan dit nog doen. Ek weet die ouer garde, hulle kan almal das knoop. Ek wonder of ek een van die laastes is wat nog das geknoop het nie. As jy dalk iemand wat weet om 'n das te knoop, dan gaan ek nou baie beïndruk wees met jou, want dit is 'n ding wat besig is om uit te sterf. Die mense dra nie meer das nie. Jy kan gaan na, weet 'n CEO, 'n belangrike vergadering, kom die ouens daar aan met, weet, met 'n jean en 'n netjiese hemp. Dis deesdae aanvaarbaar, waar dit destyds 'n pak klere en 'n das was, netjies gepoliste skoene en al die goed. So tye het baie, baie verander en dis baie aanvaarbaar. Ons gaan kerk toe met 'n jean en 'n netjiese hemp. Daar's mense wat met 'n kort broek en 'n T-hemp kerk toe gaan. So hulle sê mos dit gaan nie oor wat jy aantrek, dit gaan oor wat in jou hart aangaan. So dis vir my interessant hoe die mense aantrek. Nou ek is nou so tussen die twee. Ek is 'n ou wat net jeans dra. Bitter min ander klere, tensy dit 'n spesiale rede is dat ek so ander, as jy maar buits broek moet dra of iets van die aard. So en ek het ook maar my 2 of 3 gunsteling kortbroeke en dit is oor genoeg vir my. En das is glad nie nodig nie. Nou, wat vir my so mooi is, in my kas agter die deur, daar hang al my dasse nog. Seker so 20 dasse. Dis nie meer alles wat ek gehad het nie. Weet, sommige raak maar so met die jare raak sommige van hulle maar verlore, of jy gee vir iemand wat 'n dasversamelaar het. So die dasse wat ek nog oor het is baie, baie kosbaar. Maar omtrent so elke 8 of 9 uit die 10 het is klaar geknoop. Hy is net gereed. Ek het altyd gebruik gehad, ek sit hom om my nek, trek hom styf, ag gat ek. Of as ek by die huis kom, dan trek ek hom weer mooi netjies net oop. Ek maak hom nie los nie, trek hom net oop oor my kop, boep, hang ek hom weer aan die hanger. So dit het